Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Nelspruit. In kort, die piek tref 31,8 grade. Hittestres is die hoofrisiko. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 1105 mm reën gehad, 113% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraaddae sedert Januarie staan op 1539. Dit is 64 graaddae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 10,7 grade. Die hoogste is 31,8 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 20 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Met die piek naby 30 grade is daar 'n matige hittestresrisiko gedurende die middag. Sowat 1,4 mm reën word die week verwag. Dit kan besproeiing aanvul, maar nie vervang nie. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 11,7 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 5 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Saterdag sterk wees. Dus is die kans vir hoë swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.